Môre broeders en susters, baie welkom by ons nagmaaldiens. Soos ons telke maal al afgekondig het, gaan daar nie vanoggend fisies nagmaal bedien word nie, maar verder gaan ons hele fokus van hierdie diens wees rondom die sterwe van Christus, wat het vir ons beteken, maar ook hoe ons uit dankbaarheid daarop moet reageer. En daarom bid ons dat die Here in besonder hierdie oggenduur vir ons saam sal seën, dat ons ook hier bewus sal raak van God se genade en liefde in Christus, maar dat ons ook daarop sal reageer deur elke dag ook uit dankbaarheid te lewe en 'n lewe toegewyd ook aan God te lewe. Ons sê dan ook so welkom aan lidmate buite ons gemeentegrense en ook ons landsgrense. Ons glo en vertrou dat u ook vanoggend versterk sal word deur hierdie woord en ook die troos van die Here. Kom ons begin net daar waar ons is, deur stil te raak en dan ook met die volgende woorde ons afhanklikheid teenoor God te verklaar. Ek slaan my oop na die berge, waar vandaan sal my hulp kom? My hulp is van die Here wat hemel en aarde gemaak het en wat getrou bly tot in ewigheid. Amen. Genade en vrede vir julle van God ons Vader en die Here Jesus Christus, deur die kragvolle werking van die Heilige Gees. Amen. Kom ons begin deur God se naam te loof en te prys met die sing van Psalm 33, daar die eerste vers, Psalm 33 vers 1 as ons lofpsalm. Sing vrolik, hef die stem na bowe, regverdig is verhef die Heer. Dit pas opregtes God te loof en uit te jubel tot sy eer. Laat die psalmgesange stem van sterk verlange om die Heer te dank, by die smeltend skone harp en sitertone, liefde en lof verklank. Psalm 33, die eerste vers. Kom ons staan daar in ons huise, dan bely ons dan ook ons geloof voor God en elkeen spreek dan ook volgsaam in hulle harte. Na dit, as ons amen op dit wat ons bely, lees ek vir ons skrif Romeine 12:3 verse 1 en 3. Ek glo in God die Vader, die Almagtige, die Skepper van hemel en aarde en in Jesus Christus sy enige gebore Seun, ons Here, wat ontvang is van die Heilige Gees, gebore uit die maagd Maria, wat gelei het onder Pontius Pilatus, gekruisig is, gesterf het en begrawe is, en neergedaal het na die hel, wat op die derde dag opgestaan het uit die dood, opgevaar het na die hemel, en sit aan die regterhand van God, die Almagtige Vader, waarvandaan hy sal kom die lewendes en die dooies te oordeel. Ek glo in die Heilige Gees, ek glo in 'n heilige algemene Christelike kerk, die gemeenskap van die heiliges, die vergewing van sondes, die opstanding van die liggaam en 'n ewige lewe. As ons amen op dit wat ons dan bely, lees ek vir ons skrif Romeine 12:3 verse 1 en 3. Enigste Here, enkele wese, ons glo in U met ons hele hart. Heerlik bely ons, vryheid getuig ons, U is vir ewig God en Heer. Die derde vers, Jesus verlosser, seun van ons Vader, van al my sondes maak U my vry. U naam is enig, U leef vir ewig. U het gesterf, o Heer, vir my. Kom ons luister dan ook na die wet van die Here, soos dit vir ons opgeteken is in Deuteronomium hoofstuk 5 en gebruik dit as riglyn vir ons daaglikse dankbaarheidslewe. Daarna sing ons dan saam van Psalm 103, daar die eerste vers, Psalm 103. Vers 1,
Loof, o my siel, en alles wat in mij is, loof, loof die Heer in wie ek van harte blij is. Verhef sy heilige naam met lof en prijs. Laat hoor my siel die stem van dankgebede. Vergeet nooit een van sy weldadighede. Vergeet om nie wat jou sy guns bewys. Psalm 103, die eerste vers, na die voorlees van die wet. Mose het die hele volk by mekaar geroep en vir hulle gesê, Israëlieten, luister na die voorskrifte en bepalings wat ek vandag hier in julle teenwoordigheid aankondig. Julle moet het leer, dit gehoorsaam en daar volgens lewe. Die Heere ons God by hoor heeft een verbond met ons gesluit. Dit is niet ons voorvaders met wie hierdie verbond gesluit het nie, maar ons. Ons allemaal wat hier is en nou lewe. Ja, met julle persoonlijk het die Heere op die berg uit die vier uitgepraat. Ek het destijds tussen die Heere en julle gestaan die gebod van die Heere aan julle deur te gee, want julle was bang vir die vier. En jy niet in die berg uitgeklim nie. Die Heere het gesê, ek is die Heere jou God wat jou uit Egypte uit die plek van slavernij bevry het. Jy mag naast my geen ander gode hê nie. Jy mag nie vir jou een beeld of enige afbeelding maak van wat in die hemel daarboven of op die aarde hieronder of in die water onder die aarde is nie. Jy mag hom nie vereer of dien nie, want ek die Heere jou God eis onverdeelde trou aan my. Ek reken kinders die sondes van hulle vaders toe, selfs tot die derde en vierde geslag van die wat my haat. Maar ek betoon my liefde tot die duisendste geslag van die wat my lief het en my gebooie gehoorsaam. Jy mag die naam van die Heere jou God nie misbruik nie, want die Heere sal die een wat sy naam misbruik nie ongestraf laat bly nie. Jy moet die Sabbatdag so deurbring dat jy het heilig hou, soos die Heere jou God jou beveel het. Ses dae moet jy werk en alles doen wat jy moet, maar die sewende dag is die Sabbat van die Heere jou God. Dan mag jy geen werk doen nie, nie jy of jou seun of jou dochter, of die man of vrou of jou werk, of jou bees, of jou donkie, of enige dier van jou, of die vreemdeling by jou nie, so dat jou werksmense kan rus soos jy. Jy moet daaraan dink dat jy in Egypte een slaaf was, en dat die Heer jou God jou sy groot kracht en met machtige dade daaruit bevry het. Daarom moet die Heer jou God jou beveel om die Sabbatdag te onderhou. Eer jou vader en jou moeder, soos die Heer jou God jou beveel het, dan sal jy lang lewe en sal het goed gaan met jou in die land wat die Heere jou God vir jou gee. Jy mag nie moord pleeg nie, jy mag nie egsbreek pleeg nie, jy mag nie steel nie, jy mag nie vals en die ander getuig nie, jy mag nie iemand anders een vrou begeer nie, jy mag nie sy huis begeer nie, ook nie sy grond, sy slaaf of slavin, sy bees of donkie, of enig iets anders wat aan hom behoort nie. Kom dat ons saam bid. Ons almagtige God en hemelse Vader, na een tyd van selfondersoek is ons dankbaar dat ons in hierdie oggend eer voor U mag stil raak. Een tyd van selfondersoek waar ons besef het, ja, ons is nie elke dag die naamkind werd nie. Waar ons besef het die wêreld en sy verleidelikhede so vinnig deel raak van ons lewens. Waar ons so vinnig agter ons eie begeertes aanloop, waar ons so vinnig doen wat ons graag wil. Ja, in hierdie hele proces vergeet wat is U wil, wat U van ons vra, en hoe ons uit dankbaarheid een lewe toegewyd aan U moet lewe. Ja, dat ons vandaar nie vergeet. En daarom is ons dankbaar dat ons in hierdie oggend hier voor U mag stil raak, en mag weet, U verdelg ons nie. U vee ons nie van hierdie aarde af nie, maar daar versoening en verlossing is. Ja, dat ons mag weet, die eie seun nie gespaar het nie, maar oorgegee in hierdie wêreld, maar vloekdood aan die kruis te sterf. Ja, U seun se liggaam wat gebreek is, sy bloed wat vergiet is, tot volkome versoening van al ons sonde. Dat ons daar die sekerheid en troos mag hê, ja, in hierdie wêreld. In hierdie wêreld waar daar nie sekerheid is nie, in hierdie wêreld waar daar nie troos is nie. Ja, dat ons juist dit mag hê.
ja, buiten hierdie wereld. En daarom dank ons U vir hierdie genade en liefde, dat ons ook dit op niet in hierdie ochtenduur mag hoor. Hoe groot is U genade en liefde voor ons als sondaar mense? Hoe lief het U ons? Een liefde wat ons niet kan begrijpen nie, en een liefde wat ons ook niet aan U kan terugbewys of aan ons naaste kan uitleven nie. Maar ons bid dat U deur die Heilige Gees ons sal lei, dat ons in hierdie liefde sal lewe, een lewe toegewyd aan U, dat ons met die sonde sal breek. Ja, dat ons uit dankbaarheid sal lewe, een lewe toegewyd aan U, want uit ons selfheid sal ons dit nooit doen nie. En daarom bid ons in besonder dat U in hierdie ochtenduur ons sal seën, dat ons opnuut maar vertroos mag word deur U woord, maar ook opgeroep mag word deur U woord, oor hoe ons ook moet lewe in hierdie dag en uur. Een dag en uur waar die wereld boos geraak het, een dag en uur waar die wereld siek geraak het, dat ons ook mag weet, in hierdie duisternis gee U die woord as die licht. Die woord wat voor ons die licht gee, hoe ons moet leven, hoe ons in hierdie duisternis moet loop, zodat ons ook daar die slaggate kan mistrap, zodat ons ook op die ware en die rechte pad mag bly. En daarom dank ons hier, dat ons juist hier die woord het, waarby ons in hierdie ochtenduur kan stilstaan, maar ook elke dag deel van ons leven kan hee. En daarom bid ons dat U ons sal seën deur die Heilige Gees, dat ons hierdie woorde nie net sal hoor nie, maar dat ons ook volgens hierdie woorde sal lewe, U woord sal lewe, U woord ook die lig vir ons pad sal wees. En daarom bid en vra ons dan ook waar ons swak en sondig is, dat U ook dit alles van ons sal wegneem. Ons bid nie hierdie ding om dit kan verdien nie, maar enkel alleen uit U genade. Amen. Ons sing volgens skrifberuiming 5:1, sing ons daar die eerste vers skrifberuiming 5:1, oor die kruis neersink en bid hy, Vader, ag vergeef al dit, want al weet nie wat al doen nie. As hy so sy bede bid, dan weer klink daar slag na slag, hammerhoue van die wag. Skrifberuiming 5:1, die eerste vers. Ons skriflesing kom vanoggend uit 2 Timoteus hoofstuk 3 van vers 1 tot 17, 2 Timoteus hoofstuk 3 van vers 1 tot 17. Dit moet jy weet, in die laaste dae sal daar swaar tye kom. Die mense sal selfsugtig wees, geldgierig, grootpraterig en verwaand, beledigend teenoor hulle medemens en ongehoorsaam aan hulle ouers, ondankbaar en ongodsdienstig. Hulle sal liefdeloos en onversoenlik wees, kwaadpraters, bandeloos en wreed, sonder liefde vir die goeie. Hulle sal verraaiers wees, roekeloos en hooghartig. Hulle sal eerder liefde vir genot hê as liefde vir God. Hulle sal nog die uiterlijke skyn van die godsdienst hê, maar die kracht van die godsdienst sal hulle nie ken nie. Bly weg van sulke mense af. Party van hulle dring in die huise in en kry liggelowige vrou wat met sonde belaai is en deur allerlei sinnelike begeertes gedryf word in hulle mag. Vrou wat altyd iets wil leer, maar toch nooit tot die kennis van die waarheid kan kom nie. Net soos Jannes en Jambres hulle teen Moses verset het, so verset hierdie mense teen die waarheid, mense wat in die verstand verward is en in die geloof 'n mislukking, maar hulle sal nie ver kom nie, omdat hulle dwaasheid vir almal duidelik sal wees, net soos dit die geval was met Jannes en Jambres. Maar jy het my nagevolg in leer, lewenswandel en lewensdoel, in geloof en geduld, liefde en volharding, in vervolging en ontbering, soos my te beurt geval het in Antiochië, Iconium en Lystra. Watter vervolging moes ek nie alles verduur nie, maar die Heer het my het almal gered. Almal wat in Christus Jesus toegewy aan God wil lewe, sal ook vervolg word.
Maar goddelose mensen en bedrieën zal voortgaan van kwaad tot erger. Hulle mislei ander word self mislei. Maar jij blijf bij wat je geleerd hebt en wat je vastgloeit. Jij weet toch wie jouw leermeesters was. En je kent van kleins af die Heilige Schrift. Dit kan jou die kennis bijbrengen wat tot verlossing leidt door je geloof in Christus Jezus. Die hele Schrift is door God geïnspireerd en het groot waarde om in die waarheid te onderrig, dwaling te bestrijden, verkeerdhede recht te stel en een rechte levenswijze te kweek. So die man wat in die dienst van God staan, volkomen voorbereid en toegerust sal wees voor elke goede werk. Tot zover. Ons tekstverse is vers 14 en vers 15. Maar jij blijf bij wat je geleerd hebt en wat je vastgloeit. Jy weet toch wie jou leermeesters was en die ken van kleins af die Heilige Schrift. Dit kan jou die kennis bijbrengen wat tot verlossing leidt door die geloof in Christus Jezus. Broers en sisters, in ons Here Jesus Christus, waar ons dier een tyd van selfonderzoek is, een tyd van voorbereiding, is ek seker elke van ons is vanoggend degelijk bewust van hoe makkelijk die wereld deel raak van ons leven, hoe makkelijk ons toegee aan hierdie versoekings en verleidings en die sonde in ons leven inkom. En dan wanneer in ons gedachte, het ons baie keer hierdie worsteling binnen ons. Die worsteling, als ik aangaan soos ek nou aangaan met hierdie sonde in my leven, gaan ek ooit die ewige leven beërven? Gaan ek daar die wenstreep bereik of niet? En dan die wonderlijke, hierdie selfde strijdvraag, het Timoteus ook mee geworstel. Die strijd in sy eie leven, ook waar hy gelewe het, in moeilike omstandighede, soveel versoekings en verleidings. En dan sien ons hoe die Here hom antwoord deur Paulus, hoe die Here vir hom deur hierdie brief dan ook die sekerheid gee, ook in sy eie worstelinge. En dis dan juist waar by ons gaan stilstaan, wat is hierdie een sekerheid in die midden van ons onsekerheid van ons sonde en sondige wêreld. En dan hierdie een besondere brief, een pastorale brief soos ons het noem, waar Paulus skryf aan Timoteus. En dis een pastorale brief, juist omdat aan een persoon gerig is en nie aan een gemeente nie. Ja, Paulus wat vir Timoteus toerus vir sy besondere omstandighede daar in Efese. Ja, Timoteus is een relatieve jong man wat saam met Paulus gewerk het, ja, wat vir Paulus goed ken en saam daar in sendingreise betrokken was. En dan hierdie jong man wat God dan deur Paulus toerus vir die dag en eer waarin hy lewe. En dan besef ons as ons lees in hierdie gedeelte in hoofstuk 3, was daar baie moeilike tye. Moeilike tye vir hom as 'n jong man om kop op water te hou, leiding te gee vir die gemeente en vir die gelowiges, waar daar soveel versoeking en soveel verleidings was. Ja, waar daar soveel swaarkry was as ons lees in hierdie gedeelte wat uiteindelik opsom, die mens wat eerder liefde het vir genot as liefde vir God. En dan die worsteling in sy eie lewe, hoe gaan hy dit die hoofd bied, hoe gaan hy dit kan teestaan, hoe kan hy keer dat die deel van sy lewe raak, dat het hom nie wegtrek van God nie, dat het hom nie aftrek nie. En dan die wonderlijke, die Here wat deur Paulus hier vir Timoteus antwoord, die Here wat vir hom leiding gee en riglyne gee, oor hoe hy hierdie moeilike omstandighede moet hanteer. En dit kry ons dan in ons tekstvers, vers 14 en 15, waar die Here dan sê, maar jy blijf bij wat jy geleer het en wat jy vastgloe. Jy weet toch wie jou leermeesters was en jy ken van kleins af die Heilige Schrift. Dit kan jou die kennis bybring wat tot verlossing leidt door die geloof in Christus Jezus. Daar die woorde wat die Heere door Paulus gee, maar jy blijf bij wat jy geleer het en wat jy vastgloe. Dit is wat jou gaan staande hou, dit is wat jou anders sal maak in hierdie sondige en boos wereld. En dit is jou kracht. En dit is jou redding. Bly by dit wat jy geleer het en vasglo. En dan die mooie, die Here wat jy vir hom sê, gaan dink het maar self uit nie, of gaan terug in jou verlede en kyk wat jy geleer het nie. Die Here sê vir hom, wat is jy geleer? En hy sê die Skrif. Die Skrif is waar jy geleer is. Die Skrif is waar deur Paulus jou toegerus is. Ja, Timoteus het tweede geslag Christen, sy ma en oma wat Christene was. Hy het opgegroei met die woord van God en daarom sê die Here vir hom, bly by dit, bly by daar die waarheid, bly by my woord, want dit sal jou staande hou.
En hoe zal het omstaande hou? Hier die onzekerheid in sy eie leven, met hierdie worsteling en die aanvechtingen van die wereld, die lelike van die wereld, die siek omstandighede rondom hom, hoe gaan hy kan staande bly, door dit wat in daar die woord staan? Want dit zal hom zekerheid gee. Ja, waar hy miskien hierdie onzekerheid in sy leven het, waar hy die worsteling in sy leven het, sê die Heere maar my woord, door die Gees gee daar die zekerheid. En wat is daar die zekerheid? Die Heere sê daar die kennis van die woord, ja, dit bring vir jou die verlossing, wat deur die geloof in Christus Jesus is. Hy sê, jy is verlos. Jy is verlos deur jou geloof in Christus, en die woord bevestig dit vir jou. As jy besig is met die woord, as jy die woord lees, as jy daar die woord bestudeer, gaan jy elke keer kom by hier die verlossing in Christus. Die goue draad van die Ou Testament reg deur die Nuwe Testament, jy gaan Christus sien, jy gaan Christus lees, jy gaan Christus hoor, en dit is jou verlossing. Dit is jou sekerheid, en dit is in my woord. En daarom sê die Heere vir hierdie jongman, hou vas aan my woord, bly by dit wat jy geleer het en wat jy vas glo. Moet nie daarvan weggetrek word nie, moet nie daarin twyfel nie, want dan gaan jy onseker raak. Jy het die sekerheid, jy het die verlossing deur jou geloof in Christus, en die woord het dit vir jou geleer, en het hou dit aanleer. Fokus daarop. En dan broer en suster, ek en u, waar ons deur die tyd van voorbereiding is, waar ons so bewus raak van ons eie swakheid, van ons eie sondigheid, so bewus raak hoe makkelijk die wereld deel raak van ons leven, hoe hierdie wereld ons stadig maar seker insluk, ja, intrek na al die versoekings en verleidings, dan kan jy ook vanoggend daar die vraag in jy hart hê, gaan ek die wenstreep bereik? Gaan ek nie ook deur en saam gesleep word deur hierdie wereld nie? Gaan ek nie ingesluk word deur hierdie wereld nie? Daar die onsekerheid en worsteling in ons leven. En dan sê die Heere, nee, dit is nie die doel van voorbereiding om ons en daar die onsekerheid te los nie. Die doel is juist om ons by die sekerheid te bring. Om ons te bring by die verlossing van Christus. Om ons te bring by ons ewige lewe. Om ons te bring by die sekerheid. En dan kan u vra, hoe? Hoe kan ek in hierdie oggend hier daar die sekerheid hê dat ek deel in die verlossing in Christus? Dat Christus se liggaam ook gebreek is, sy bloed ook vergiet is vir my sonde? En dan antwoord die Heere ons in ons teksvers en hy sê, maar jy bly by wat jy geleer het en wat jy vas glo. Bly by dit wat jou ouers jou in die huis geleer het, bly by dit wat jy in die katekisasie geleer het, bly by dit wat jy sondag vir sondag in die huis van God hoor, bly by die waarheid soos jy Godse woord in jou eie huis lees, soos jy het behandel ook met godsdienst in jou eie huis en jou huisgesin. Die Heere sê, bly daarby. Bly by wat jy vas glo. Moet nie weggetrek word nie. Moet nie begin twyfel in daar die waarheid nie. Dit is juist wat jy op 'n dwaalspoor bring. En daarom sê die Heere, ek het dit vir jou gegee. My woord en gees. My woord en gees is daar om jou staande te hou. My woord en gees is daar om op jou die regte pad te hou. My woord en gees is daar om vir jou sekerheid te gee. En wat is daar die sekerheid in hierdie oggenduur? Daar die sekerheid lees ons hier, ja, jy ken dit van kleins af, die Heilige Skrif, dit kan jou die kennis bybring, wat tot verlossing lei, deur jou geloof in Christus Jesus. Die woord wat ons lei tot die geloof wat lei tot daar die sekerheid van ons verlossing in Christus. En dis wat die Heere vanoggend hier wil hê. Al word het die fisies bedien nie, al gaan ons die fisies vanoggend brood breek nie, al gaan ons die fisies vanoggend wijn drink nie, sê die Heere, dit is die sekerheid van jou geloof. Daar die sekerheid van jou verlossing in Christus. Sy liggaam is ook vir jou sonde verbreek, sy bloed is ook verbreek vir jou sonde tot volkome versoening daarvan. Dis die sekerheid en dit staan in my woord. Jy lees dit, jy bestudeer dit, die Heere beskryf dit vir ons, en die Heere sê, glo dit, bly by dit, moet nie van het wegbeweeg nie, moet nie daarin twyfel nie, moet nie in jou geloof twyfel nie, maar bly by hier die waarheid van Godse woord, want dit is ons jaarthema, dit is waarby ons stilstaan in hierdie jaar, ja, Godse skrif wat my lig is, Godse skrif wat vir my die sekerheid gee in hierdie donker wereld, in 'n wereld waar ek eintlik siek geraak het, 'n wereld waar soveel dinge skeef loop, hoe kan ek op die regte pad bly, hoe kan ek sekerheid hê in hierdie onsekere wereld, deur te bly by wat jy geleer is, en by dit wat jy vasglo, dit soos het geopenbaar is in Godse woord, dis ons lig,
dis ons leiding en dit is ons zekerheid. Dis ons zekerheid na tyd van selfonderzoek. Ja, die zekerheid omdat ek glo, is ek verlos. En dit lees ons in die woord. Geen mens kan het voor ons geven, geen mens kan daar die zekerheid voor ons brengen, nie, net God deur sy woord. En dit is wat ons lees. Ja, Christus wat geboren is, Christus wat gelei het, Christus hoogtepunt van die lijden met die sterwe aan die kruis, Christus wat 3 dagen later uit die doodheid opstaan, Christus wat opvaar naar die hemel, dit is ons zekerheid. Dit is hoekom ons weet, omdat ek glo, is ek verlos. Omdat ek glo, is my sonde my vergewe. Omdat ek glo, is ek gered en is ek een kind van God. Mag ons in hierdie oggend eer deur die Gees dit op niet besef. Mag ons dit besef, daar die sekerheid, dit wat ons in die woord lees, is ook die waarheid in ons leven. Mag ons bly by dit wat ons geleer is uit Godse woord en by dit wat ons vast glo. Amen. Ons gaan dan oor tot die lees van ons nagmaalsformulier, deel van dit waar ons aan die fisies nagmaal gaan bedienen, maar het toch deel is van hier die hele proces waar het een preek is. Ja, die nagmaalsformulier, een preek gefokus op dit wat God in Christus voor ons gedoen het, die troos wat het voor ons gee na een tyd van selfonderzoek, een tyd waar ons besef het ons is zwak en sondig, is het ook nodig dat ons moet hoor vanuit dit wat God voor ons gee. Ja, in sy formulier hier die preek, wat is ook voor ons hier die sekerheid in hier die onzekere wereld, die sekerheid soos ons gehoor het, dier ons geloof in Christus, deel ons ook in die verlossing. En daarom gaan ek voor ons hier die formulier voorhou, ek kan dit dan ook volg saam met my, ek gaan het voor ons voorhou, die verkorte formulier vir die viering van die heilige nagmaal. Geliefdes in ons Here Jesus Christus, luister na die instellingswoorde van die heilige nagmaal van ons Here Jesus Christus, soos Paulus dit beskryf. Ek het van die Here ontvang wat ek ook aan julle oorgelewer het, dat die Here Jesus in die nag waarin hy verraai is brood geneem het, en na het hy gedank het dit gebreek het gesê, neem, eet, dit is my liggaam wat vir julle gebreek word, doen dit tot my gedagtenis. Net so ook die beker na die ete met die woorde, hier die beker is die Nuwe Testament in my bloed, doen dit so dikwijls jylle daaruit drink tot my gedagtenis, want so dikwijls jylle hierdie brood eet en hierdie beker drink, verkondig jylle die dood van die Here totdat hy kom. Wie dan op onwaardige wijze hierdie brood eet of die beker van die Here drink, sal skuldig wees aan die lichaam en die bloed van die Here. Maar die mens moet homself beproef en so van die brood eet en uit die beker drink. Om die nagmaal reg en troostryk te vier, is het nodig om onsself vooraf reg te onderzoek en dit tot sy gedagtenis te gebruik. Die ware selfonderzoek bevat hierdie 3 hoofpunte. Ons moet nadink oor ons sonde en vervloeking en ons moet met diepe berou hieroor voor God verootmoedig. Ons moet die vaste belofte van God glo dat al ons sondes alleen op grond van die soenverdienste van Christus vergewe is en dat sy volkome gerechtigheid ons toegereken en geskenk is. Ons moet oprechte begeerte hê met ons hele lewe dank aan God bewys, oprecht vir hom te wandel en in ware liefde en eensgesindheid met ons naaste te lewe. Wie so gesind is, wil God de genade aanneem en die seëninge van die nagmaal deel. Maar hulle wat hardnekkige sonder berou Godse gebod oortree, eet en drinke oordeel oor hulle self. Daarom verkondig ons aan alle afgodsdienaars, tovenaars en waarsêers en die wat aan hulle glo. Gods lasteraars en skeermakers en kerk en staat, myn ediges en ongehoorsames, moordenaars, toesoekers, egbrekers, hoereerders, dronkaards, diewe, rowers, dobbelaars en gierigaards om nie na die nagmaal van die Here te kom nie. Want niemand wat liefdeloos en hartstootlik lewe het deel aan die ryk van Christus nie. Toch kom ons nie na die nagmaal omdat ons onsself sondeloos en volmaak ag nie. Inteendeel, ons kom juis omdat ons ons lewe buite onsself in Christus soek. Daarom erken ons dat ons nature deur die sonde dood is. Ons inderdaad nog baie gebreke. Gebrek aan geloof, aan ywer in Godse diens, aan liefde tot God en ons naaste. Ons het echter deur die genade van die Heilige Gees van harte berou oor ons sonde en begeer opreg en volgens al die gebooie van God te lewe. Daarom kan ons seker wees dat God ons genade aanneem en waardig maak om deel te hê aan die hemelse spys en drank. Die Here leer ons die doel van die nagmaal wanneer hy sê, doen dit tot my gedagtenis. Om dit te doen moet ons opreg glo dat deur die Vader na hierdie wêreld gestuur is, dat hy ware mens geword en as sondelose lam die toorn van God gedurende sy hele lewe op aarde vir ons gedra het. Hy het met volmaakte gehoorsaamheid God se wet vir ons vervul.
Hy het ons smaad gedra, so het ons nooit weer tot skande sal word nie. Hy is onskuldig ter dood veroordeel, so het ons voor die gerig van God vrygespreek kan word. Hy is aan die kruis gespijker om die skuldbrief van ons sondes daaraan vast te naal, so het hy ons vervloek op hom geneem om ons met sy seën te vul. Die helse pijn en smart en bange God verlaat, het hy gelei toe hy uitgeroep het, my God, waarom het u my verlaat, so dat ons nooit meer door God verlaat sal word nie. Eindelijk het hy met sy dood en bloedstorting die ewige genade verbond bekrachtig met die woorde, dit is volbring. Wanneer ons so aan hom ding word, die tekens van brood en wijn telkens weer een versekering, dat hy hom in ons plek oorgegee het, en dat hy ons so seker met sy lichaam en bloed voed, as dat ons die brood en wijn eet en drink. So wil die lewende Christus deur sy gees ons van sy liefde verseker en ons tot die vaste wete bring dat ons ook tot hierdie genade verbond behoort. En elke maal as ons die nagmaal vier verkondig ons sy dood totdat hy kom. Daarom laat die feest van die nagmaal ons ook met groot verlange uitsien na die bruilofsmaal van die lam. So leer die nagmaal ons om die enige kruisoffer van ons Here Jesus Christus as die enigste grondslag van ons saligheid en geloof te omhels. Daar is sy lichaam gebreek en sy bloed vergiet tot een volkome versoening van al ons sondes. Dit hy vir ons die ware voedsel en drank van die ewige lewe geword. Deur sy dood hy ook vir ons die lewendmakende gees verwerf, wat ons aan Christus in ware gemeenskap verbind, en in al sy rykdomme laat deel. Dieselfde gees bind ons ook as lede van een lichaam en ware liefde saam. Omdat ons allemaal aan die een brood deel het, is ons allemaal een lichaam. Daarom het ons allemaal wel deur die geloof in Christus ingelyf is, hier die eenheid in liefde met woord en daad teenoor mekaar bewys. Mag God deur sy gees ons daartoe help. Amen. Laat ons ons nou eers vir God verootmoedig en om gelowig om sy genade aanroep. Barmhartige God en Vader, ons dank u dat ons die troostryke gebeurtenis van u Seun Jesus Christus se bittere dood mag gedenk. Ons bid u, gee deur die Heilige Gees opregte vertroue in ons hart, om ons al meer aan die Seun oor te gee, sodat ons met hom die hemelse brood verkoop word en nie meer in ons sonde nie, maar in hom mag lewe. Verseker ons dat u ons genadige Vader en ons die kinders en erfgename is. Help ons om onsself te verloon, ons heiland te bely en met verlange te wag op sy terugkoms, wanneer hy ons in ewigheid tot hom sal neem. Verhoor ons, o God en barmhartige Vader, om Jesus ontwil. Amen. Ons gaan nou ook oor na die lofverheffing toe. Geliefdes, omdat die Here ons met die hemelse brood verkoop het, laat ons allemaal saam in dankbaarheid sy naam loof en prys met hierdie woorde. Loof die Here, o my siel, en alles wat binne in my is, sy heilige naam. Loof die Here, o my siel, en vergeet geen een van sy weldade nie, wat al jou ongeregtigheid vergewe, wat al jou krankhede genees, wat jou lewe verlos van die verderf, wat jou kroon met goede tierenheid en barmhartighede. Barmhartig genadig is die Here, langmoedig en groot van goede tierenheid. Want so hoog as die hemel is oor die aarde, so geweldig is sy goede tierenheid oor die wat hom vrees. So ver as die ooste verwyder is van die weste, so ver verwyder hy ons oortredinge van ons. So Vader hom ontferm oor sy kinders, so ontferm die Here hom oor die wat hom vrees. Hy het selfs sy eie seun nie gespaar nie, maar vir ons allemaal oorgegee en ons alles genadiglik met hom geskenk. Daarom sal ons mond en hart die lof van die Here verkondig, van nou af tot in ewigheid. Amen. Kom ons bid saam. Barmhartige God en Vader, ons dank en loof u dat u die heerlike beloftes van die evangelie met hierdie nagmaal aan ons bekrachtig. Ons dank u dat u enige gebore seun geskenk het as middelaar en offer vir ons sonde. Ons dank u vir die ware geloof waarin ons deel kry in die offer van die seun. Ons bid u laat deur die werking van die Heilige Gees, die verkondiging van die dood van ons Here, ons daagliks laat groei in die geloof, en in die heerlike gemeenskap met Christus, om sy naam ontwil. Amen. Ons sing dan ook volgende, Psalm 116, sing ons daar verse 1 en 17, Psalm 116, vers 1 en 7. Ek hou dit vir ons voor, God het ek lief, want die getrouwe Heer, hoor na my stem uit vrye welbeha. Ek roep hom aan in al my lewensdae, hy skenk my hulp, hy red my keer op keer. En dan ook vers 7, wat kan ek die Heer vir al sy guns vergeld, wat kan ek hom bring uit dank vir sy genade, ek sal hom prys vir sy verlossingsdade, en by die kelk van huil sy naam vermeld. Psalm 116 vers 1 en 7. Thank you.
Ons gaan nou weer oor tot ons skriflesing vir ons nabetrachting, waar ons dan ook gaan stilstaan en besonder, wat moet ons reaksie wees op hierdie groot genade van die Here? Gaan ons met ons levens maar aan soos ons het nou doen, of vra die Here vir ons 'n verandering, 'n toewyding ook aan hom, 'n lewe toegewyd? En dis dan waar ons in hierdie tweede preek gaan stilstaan. Ek lees dan vir ons daar weer uit 2 Timoteus hoofstuk 3, maar van vers 14 tot hoofstuk 4 vers 4. 2 Timoteus hoofstuk 3 van vers 14 tot hoofstuk 4 vers 4. Timoteus 3 van vers 14 tot 4 vers 4. Maar jy bly by wat jy geleer het en wat jy vasglo. Jy weet toch wie jou leermeesters was en jy ken van kleins af die Heilige Skrif. Dit kan jou die kennis bybring wat tot verlossing lei deur die geloof in Christus Jesus. Die hele Skrif is deur God geïnspireer en het groot waarde om die waarheid te onderrig, dwaling te bestry, verkeerde reg te stel en 'n regte lewenswyse te kweek, sodat die man wat in die diens van God staan volkome voorberei en toegerus sal wees vir elke goeie werk. Ek beveel jou voor God en voor Christus Jesus, waar die lewende is en die dooie sal oordeel. Ek beveel jou met die oog op sy koms en sy koningskap. Verkondig die woord, hou daarmee voltydig en ontydig, weerlê, bestraf, bemoedig deur met alle geduld onderrig te gee. Want daar sal 'n tyd kom wanneer die mens die gesonde leer nie meer sal verdra nie. Hulle sal hulle eie begeertes volg en vir hulle leermeesters bymekaar maak wat net sê wat hulle graag wil hoor. Hulle sal die waarheid nie wil hoor nie, en hulle tot verdigsels wend. Tot sover. Ons teksverse is hoofstuk 3 verse 16 en 17 en hoofstuk 4 verse 3 en 4. Hoofstuk 3 vers 16 en 17, die hele skrif is deur God geïnspireer en het groot waarde om in die waarheid te onderrig, dwaling te bestry, verkeerde reg te stel en 'n regte lewenswyse te kweek, sodat die man wat in die diens van God staan volkome voorberei en toegerus sal wees vir elke goeie werk. En dan ook in hoofstuk 4, daar verse 3 en 4, waar dan die volgende staan, want daar sal 'n tyd kom wanneer die mense die gesonde leer nie meer sal verdra nie. Hulle sal hulle eie begeertes volg en vir hulle leermeesters bymekaar maak wat net wil sê wat hulle graag wil hoor. Vers 4, hulle sal die waarheid nie wil hoor nie en hulle tot verdigsels wend. Broers en susters in ons Here Jesus Christus, waar ons dan nou besef het in die eerste preek en ook deur hierdie formulier van die nagmaal, hoe groot is God se genade en liefde vir ons in Christus. Hoe God in sy woord het vir ons openbaar die volle waarheid, alles wat ons nodig het vir ons geloof en vir ons saligheid. En dat ons daardie het. En dan moet ons daarop reageer. En daarom het u vanoggend vir jouself vra, wat gaan my reaksie hierop wees? Gaan ek maar my lewe aangaan soos ek maar nog altyd doen? Gaan niks in my lewe verander nie? Gaan hierdie wêreldse verleidelikhede maar nog steeds in my lewe inkom, my lewe oorheers? Of gaan ek lewe uit dankbaarheid, 'n lewe toegewyd aan God, 'n lewe soos God het van my vra? En daarom is dit nodig dat ons dan nou na ons lewens moet kyk. Ons moet nou vir ons vra, waar staan ek en wat doen ek op hierdie stadium in my lewe, om te kan sien, lewe ek weg van God of lewe ek by God? Lewe ek uit dankbaarheid of lewe ek eintlik 'n ondankbare lewe? En dit is dan juist waarby ons nou gaan stilstaan, hoe die Here dan ook vir Timoteus sê, in sy lewe moet hy kyk, waarmee is hy besig, want dit sal ook bepaal hoe sy verhouding en toewyding aan God lyk. En dan sien ons dat hier die Here wat deur Paulus hier met Timoteus verder praat en vir hom sê, jy het hier die skrif nie net om vir jou die sekerheid te gee van jou verlossing deur jou geloof in Christus nie, maar dis 'n magtige wapen. 'N Wapen wat die Here vir hom gee om hier die tye waarin hy lewe wat eintlik chaoties was, wat siek was, waar die mens vir hulself gelewe het, sê die Here, ek gee jou hierdie wapen om jouself te verdedig. Ek gee jou hierdie wapen om jouself staande te hou deur die kragtige werking van die Gees. Daar is geen rede dat jy hoef ten gronde te gaan nie. Daar is geen rede dat jy hoef te raak soos die res van hierdie wêreld nie, want jy het my woord. En die Here sê gebruik hierdie woord. En hy sê dan in die teksverse hier vir ons in besonder vers 16 en 17, die hele skrif is deur God geïnspireer en het groot waarde om in die waarheid te onderrig.
Wat is geïnspireerd? Dit is die Here het die waarheid uitgeasem en die mense het dit ingeasem. Hy sê, julle het daar die waarheid deur die Heilige Gees, julle weet wat is my wil, julle weet wat is reg en verkeerd. En daarom sê die Here, gebruik hier die swaard, gebruik hier die wapen wat ek jou gee in hier die wêreld en omstandighede, want dit sal jou staande hou. Dit sal jou op die regte pad hou. En dan sê die Here, nie is dit geïnspireer nie, maar het groot waarde om in die waarheid te onderrig. Maar wat het gebeur? Die mens wat nie die waarheid wil aanvaar in daardie tyd nie, die mens wat nie Jesus wil aanvaar as die verlosser en die saligmaker nie, die mens wat nie die waarheid wil hê dat Jesus het gelei en gesterf, Jesus het opgestaan en opgevaar na die hemel nie, hulle wou nie die waarheid soos wat in Godse woord verkondig is vir hulle self hê nie. Hulle het teengestaan, hulle het daar die waarheid verdraai. En daarom sê die Here, maar jy het die swaard, jy het die woord, jy het die waarheid, gebruik dit om die waarheid te hou in plek. Gebruik dit om die waarheid in hierdie wêreld te hou. Jy het dit. En daarom sê die Here vir hom nie net groot waarde om die waarheid te onderrig nie, maar om dwaling te bestry. Want as jy nie die waarheid liefhet nie, wat het jy lief? Die dwaalleer, jy verdraai die waarheid. Die waarheid wat word soos die duivel dit wil hê, die vader van die leuen, 'n halwe waarheid. Maar dis hoe die duivel werk, die duivel kom hier met tromp op en ook daarin dwaallering wat allemaal sal sê, dis belaglik nie. Hierdie dwaallering het altyd iets van die waarheid in, maar so 'n groot deel van gevaar van dwaallering wat daarin is. En daarom sê die Here vir hom, vir hierdie jong man Timoteus, moenie bang wees nie. Moenie bang wees oor die dwaallering wat om jou verkondig word nie, die dwaallering wat in die wêreld inkom, jy het die swaard, jy het die woord. Ja, weer lê daai dwaalleringe, sê vir hulle, hier is die woord, hier is die waarheid, lees dit hier, dit wat verkondig word is 'n halwe waarheid, dit is nie wat God sê en wat God wil hê nie, en daarom sê, bly by daar die woord, nie net is daarom die dwaling te bestry nie, maar om verkeerdhede reg te stel, verkeerdhede wat kan ontstaan in die eie gemeente, verkeerdhede wat is in die Christene kan ontstaan, 'n verkeerde persepsie, hoe ek oor God dink, hoe ek oor Christus dink, hoe ek in Christus glo. Hy sê die woord is daar, jy is toegerus vir hierdie gemeente, jy is toegerus dat jy daar die waarheid kan verdedig, die verkeerdhede kan regstel. Moenie bekommerd wees nie, ek het jou toegerus deur my woord en gees, jy het dit by jou. Maar meer as dit sê die Here, ook is dit daar om 'n regte lewenswyse te kweek. As jy wil weet wat is reg en wat is verkeerd, want in die wêreld raak dit baie keer 'n grys area. En soos ons gelees in die begin van hoofstuk 3, die wêreld het grys en siek en donker geraak. En hy sê vir hom, daar sal jy geleer word op die ouende van die dag, hoe lyk 'n regte lewenswyse? Wat is reg in hierdie wêreld? Wat is my wil in hierdie wêreld? Wat is aanvaarbaar en wat is nie aanvaarbaar nie? Dit wat die wêreld wil grys maak, ek maak dit nie grys, is wit of swart. Hy sê my woord, my skrif deur die gees, leer dit vir jou, dit staan daar, lewe dit, ja, dra dit uit in hierdie wêreld. Hy sê daarom het jy geen rede om nie toegewy aan my te lewe, geen rede om bang of bekommerd te wees vir hierdie swaar tye waarin jy lewe en wat voor lê nie. En dan vers 17 gaan die Here en hy sê sodat die man wat in die diens van God staan volkome voorberei en toegerus sal wees vir elke goeie werk. Ja, die man met 'n godsdienst aan elke gelowige is deur die woord volkome voorberei en toegerus vir elke omstandigheid, vir elke situasie waarmee gekonfronteer mag word, sê die Here vir Timoteus, jy het die antwoord, jy het die waarheid. Want waarmee is hy gekonfronteer? Wat lees ons in hoofstuk 4? Ja, daar gaan 'n tyd kom, lees ons waar mense die gesonde leer nie meer sal verdra nie, hulle sal hulle eie begeertes volg, hulle leermeesters by mekaar maak wat net wil sê wat hulle graag wil hoor, hulle sal die waarheid nie wil hoor nie en hulle tot verdiksels wend. Ja, die Here sê daar die tye is daar en die tye is swaar, die tye is moeilik, die mense wat nie by die waarheid sal wil bly nie, nie die gesonde leer wil hoor nie, hulle gaan hulle mense by mekaar maak wat sê wat hulle wil hoor. En hoe sê die Here, hoe hanteer jy hierdie moeilike omstandighede? Deur toegewy aan my te lewe. Deur toegewy deur die woord en gees te lewe. Deur jou vastigheid en sekerheid in die woord te vind, want dit is waar ek is en wie ek is. En hy sê, daarom moenie bekommerd wees vir hierdie omstandighede. Jy moenie bekommerd wees wanneer hierdie tye kom, wanneer die mense nie meer wil luister nie, want jy is voorberei en toegerus
Wat sê die Heere, moet dan nie terugdeins nie, nee, die Heere sê, verkondig die woord, hou daarmee vol, tydig en ontydig, weer lewe, bestraf, bemoedig, hier met alle geduld onderrig te gee. Dis wat die Heere sê, dis hoe een lewe toegewyd aan hom lyk, daar waar jy besig bly met my woord, te midde van hierdie chaos en hierdie donker en duistere tye. En dit was die wonderlike, dit was die sekerheid wat hierdie jong man Timoteus ontvang het. Dis hoe een lewe toegewyd aan God lyk. Dis hoe een lewe van sekerheid lyk. Dis hoe een lewe lyk, ja, daar waar hy vas staan in God en sy woord deur die Gees. En daarom kon hy voortgaan met sy werk. En dan broer, suster, jy en ek moet dan na ons lewens ook kyk. Lewe ons soos hierdie Timoteus? Lewe ons uit dankbaarheid, gevestig in hierdie woord van God, soos Timoteus, het hy voortgegaan met dit wat die Heere om gesê deur sy woord, doen ons dieselfde, of het ons wegbeweeg? Het ons wegbeweeg van hierdie woord? Het ons wegbeweeg van hierdie waarheid? Het ons hierdie duisternis ingegaan? Het ons deel geraak van hierdie duisternis? En dan is nie nodig nie. Die Heere sê, ons hoef nie bang en bekommer te raak vir hierdie donker tye waarin ons lewe nie. Die Heere sê vir ons sy woord gegee. Ons kan staande bly, ons kan die wenstree behaal, ons kan die ewige lewe beerwe deur sy woord. Die Heere sê, dankbaarheid bly net daarby. Bly toegewyd aan my. Lewe volgens my woord, lees my woord. Ja, bely my woord. Dra uit my woord. Dis wat die Heere vra, dis hoe jy 'n lewe toegewyd aan God lyk. Dan het ons die lig in hierdie duisternis, dan hoef ons nie bekommer te raak nie, ons hoef nie te twyfel nie. En dis wat die Heere sê, ons het die woord deur die Gees en daarom kan ons mense in die waarheid onderrig, ons het die waarheid. Ons soek nie na die waarheid nie, ons het nie halve waarheid nie, ons hoef nie allemaal by mekaar te sit om 'n waarheid te kry nie, die Heere sê, sy woord is geïnspireer deur die Gees, dit is die waarheid. Die waarheid is in ons ingeasem deur die Gees. Ons ken die waarheid deur sy woord. Ons is daarin geleer van kinds af, ons geleer in katekese, ons geleer in die kerk en eredienste, by ons huisgodsdienst geleer oor wat is die waarheid. En dis wat die Heere sê, uit dankbaarheid lewe by hierdie waarheid. Uit dankbaarheid bestry die dwaalleer. Uit dankbaarheid stel die verkeerdhede reg. Uit dankbaarheid leef 'n regte leefwyse toegewyd aan my. Maar die Heere sê ons kan. Hy sê ons kan dit doen deur sy woord en deur sy Gees, want deur sy woord en Gees is ons toegerus en voorberei vir elke goeie werk. 'N Werk wat uitskree in hierdie wêreld, ons is kinders van God. Ons bly by die waarheid. Ons het die sekerheid van ons verlossing in Christus. Hy sê ons kan dit doen deur sy woord en Gees. Maar gebeur dit? Gebeur dit? En dan moet ons soveel keer ons kop in skaamte laat sak. Dan het ons soveel kere sê, ons het hier die magtige wapen, ons het hier die swaard, ons kan ons in alle omstandighede daardeur verdedig, maar ons weet nie meer hoe nie. Ons het onbeholpe geraak met hier die swaard, ons kan nie hier die swaard hanteer nie, hier die swaard het ons die gevaar om onsself seer te maak. Ja, want ons lees nie meer die woord van God nie. Ons kom nie meer in die kerk om die woord van God te hoor nie. Ons leer nie meer ons kinders oor die woord van God nie. En daarom het hierdie magtige swaard vir ons nutteloos geraak. Hierdie magtige swaard wat vir ons sekerheid gee in hierdie donker en duistere tye waarin ons lewe oor wat is die regte pad? Hoe kan ons staande bly? Ons hanteer dit nie meer nie. Ons kan dit nie beheer nie. Ons kan dit nie gebruik nie. En dit alles deur onsself. Deur onsself waar ons so deel geraak het van hierdie wêreld, deur hierdie versoekings, deur hierdie verleiding van die wêreld, en daarom sit ons eerder hierdie wapen een kant. Ons vermy eerder hierdie wapen, hierdie swaard wat die woord van God is. En so raak ons blootgestel. Want die Heere sê, as jy nie met my woord besig is nie, as jy nie met hierdie swaard besig is, jouself verdedig en die dwaling bestry en verkeerdhede regstel en 'n regte lewenswyse kweek nie, dan moet jy met iets anders besig wees. En dit lees ons in hoofstuk 4. Ja, waar ons lees, daar sal 'n tyd kom wanneer die mens die gesonde leer nie meer sal verdra nie. Hulle sal hulle eie begeertes volg en hulle leermeesters by mekaar maak wat sê wat hulle graag wil hoor. En dis die ander kant. En dis waar soveel Christene hulle vandag self bevind. Soveel Christene wat nie meer die woord van God ken nie. Dit nie meer as 'n swaard kan gebruik om hulle self te verdedig nie. Maar deel raak van hierdie generasie wat sê ek glo nie meer in die woord van God nie. En dis die hartseer.
Ons kry vandag soveel Christene wat sê, ek glo dit ook, daar wat in hierdie wêreld verkondig word, dat Jesus is nie die Seun van God nie. Ja, Jesus is nie die Seun van God nie, want hoe werk 'n maagdelike geboorte? Hoe kan die Heilige Gees 'n kind verwek? En daarom is het so maklik om te sê, ja, omdat ek nie die woord van God ken nie, aanvaar ek het. Dit klink vir my beter en maklik verstaanbaar vir my eie verstand. En daarom raak ons deel van hierdie dwaalleringe, beweeg ons weg van die waarheid. Soveel Christene wat vandag sê, ja, dit is so, ek kan toch nie in die sonde van Adam en Eva deel nie. Dit maak toch nie sin dat ek duisende jare later leef en nog steeds ook hier die erfsonde en erfsmet in my lewe kan hê nie. En so word jy bedwaalspoor gebring en jy maak mense by mekaar wat ek vir jou sê. Jy kry 'n predikant, jy kry 'n pastoor, jy kry 'n professor wat sê ek glo dit en dis hoe dit is en dan volg jy hulle weg van God af. Soveel Christen wat vandag sê, jy kan nie alles glo wat in die Bybel staan nie. Ja, boeke soos die vier evangelies wat mekaar weer spreek, skeer laai. Boeke soos Job en Jonas, mythes, dit kon nie gebeur het nie, waar kan visse mense inslip en waar kan jy alles op een dag verloor en sê prys die Here. Ja, daar is daar soveel mense wat sê, ja, ek glo dit ook. Dit klink vir my na stories, skeer dit uit. En dan kom jy deel van daar die weg van die Here af, wat nie by die waarheid is nie. Ja, baie Christen wat sê, die woord is nie meer betroubaar nie. Die Bybel is maar een van vele boeke wat vir ons iets oor Jesus vertel. En daarom kan jy maar alle boeke lees en gaan by dieselfde antwoord uitkom. En dan is jy weg van die waarheid, jy is nie dwaalleer, nie 'n lewe toegewyd aan God nie, nie 'n dankbaarheidslewe nie, maar eintlik 'n ondankbare lewe waar God nie is nie. Ja, die mense wat so ver gaan om te sê, ja, op die ouende van die dag, goeie werke kan my red. Ek kan deur wie ek is en wat ek doen, kan ek myself red. En so wat sê, het maak my baie meer sin. Waar baie meer sin, ek hoef nie in Jesus te glo nie. Waar kan een mens die hele wêreld red deur 'n sonde, waar hy dan in die kruis sterf, waar sy liggaam gebreek word, sy bloed vergiet word. Ek glo, het maak vir my verstand meer sin. En dis wat die Here waarsku, dat tyd gaan kom, en soveel Christene is daar. Soveel Christene is weg van die woord van God, weg van die waarheid van God se woord. Ja, telke maal het mens al gehoor dat Christene van predikante sê, as jy weer veroordeling spreek en waar jy sê ek is 'n sondaar, sal ek opstaan en uitloop uit jou kerk uit. Ek wil nie hoor ek is 'n sondaar nie, want ek is dit nie. En dis hoe die duivel ons wegtrek van hierdie waarheid. En as dit is waar jy is, as jy is waar jy twyfel in die Bybel, waar jy twyfel in Christus, waar jy twyfel in die sonde, waar jy twyfel in die inhoud van die Bybel, dan sê die Here, dan leef jy 'n ondankbare lewe. Dan leef jy 'n lewe wat baie gevaarlik is, 'n lewe weg van die verlossing van Christus, 'n lewe weg van die sekerheid van die verlossing in Christus. En daarom sê God, ons moet na ons lewens kyk. Is ons nie maar diep agter in ons koppe besig om so oor God en sy woord te dink nie? Is ons nie weg van hierdie waarheid nie? Want dan is ons op 'n dwaalspoor. Wat sê die Here moet ons doen, wanneer ons met hierdie mense te doen kry, wanneer ons met ons medebroers en susters te doen kry, wat op hierdie dwaalspoor is? Die Here sê nie gooi hulle weg, jaag hulle weg nie. Die Here sê vir ons, verkondig die woord, hou daarmee vol, tydig en ontydig, weerlê bestraf, bemoedig deur met alle geduld onderrig te gee. Bring hulle terug na die waarheid deur God se woord en gees. Gebruik hierdie woord as die lig in hierdie duisternis. En dis wat God van ons uit dankbaarheid vra. En dan weet ons struikel soveel kere daarin. Dan weet ons soveel kere beweeg ons weg van hierdie waarheid. Soveel kere lewe ons vir onsself. Lewe ons vir hierdie wêreld. Maar God sê nee. As ons werklik besef hoe groot sy genade in Christus is, hoe groot daardie offer is wat Jesus vir ons gebring het, sal ons ons lewe wy aan God se woord deur die Gees. Sal ons ons lewe wy om met hierdie swaard ons lewens te beskerm, om met hierdie swaard die dwaalering uit hierdie wêreld uit te hou. Dis wat God van ons vra. Dit is hoe 'n lewe toegewy aan God lyk. Mag God deur sy gees ons daar te help, dat ons nie wegbeweeg van God, en ons nie 'n ondankbare lewe lei nie, maar God deur sy woord en gees ons dringend dryf, om by die waarheid te bly, die waarheid te verkondig, sodat ons ook 'n lewe kan lei, toegewy aan God alleen. Amen. Kom, laat ons saam bid. Ons almagtige God en hemelse Vader, ons dankie vir hierdie voorreg, dat ons mag weet, in hierdie donker en duistere tye waarin ons lewe, waar ons soveel kere bekommernisse het, vrae in ons lewens het, waar ons nie weet wat is reg en verkeerd, wat om te doen, wat om te sê nie,
dat u vir ons sê, u het vir ons gegee in u woord. Ons het die waarheid, ons het hierdie magtige wapen wat ons uit dankbaarheid net moet gebruik. Ja, maar ons kan alleenlik hierdie wapen gebruik as ons hierdie wapen ken. As ons toegerus is met hierdie wapen, as ons die inhoud van hierdie wapen ken. Ja, dis waar ons soveel kere tekort skiet, van al in hierdie dag en uur. Soveel van die kinders wat wegbeweeg van die woord, soveel van die kinders wat die woord meer wil lees nie, wat het nie meer wil glo nie, wat het nie meer wil vertrou nie, wat het nie meer aan hulle kinders leer nie. En daarom lewe ons in 'n samelewing wat donker en duister geraak het, 'n samelewing wat daar meer liefde vir genot is as liefde vir u. En daarom sien ons dit raak, en soveel keer raak ons deel van dit. En daarom bid ons dat u ons deur die Heilige Gees sal lei, ons sal opnuut sal besef hoe groot is u genade en liefde in u seun Jesus Christus, dat ons daar die genade en liefde sal uitlewe in dankbaarheid, dat ons naby u sal lewe, toegerus sal lewe deur u woord. En daarom dank ons u dat u ons in hierdie wêreld nie verlaat het nie, dat u ons nie oorgelaat het in hierdie wêreld nie, maar toegerus het. Toegerus en voorberei deur u woord, dat ons elke situasie kan hanteer, dat ons elke situasie antwoord voor het vanuit u woord. En daarom bid ons dat u ook sal gee dat ons u woord sal lewe, dat ons deur u woord sal lewe, dat ons deur die woord en gees ook u lig in hierdie wêreld sal laat skyn. En daarom dank ons u dat ons u woord het, maar ons bid dat u ook sal gee dat ons hierdie woord sal gebruik, dat ons dit waarlik kan gebruik soos wat u dit vir ons gegee het. En daarom bid ons ook dat u ook vir ons sal seën in hierdie week, dat u ons ook sal bystaan by ons werk, ons kinders by die skole, ja by ons huise, dat ons nooit sal wegbeweeg van u nie. Ja, maar dat ons elke dag sal besig wees met hierdie waarheid. En daarom bid ons dan ook in besonder waar ons swak en sondig is, dat u ook dit elke dag van ons sal wegneem. Ons bid nie hierdie ding om dit kan verdien nie, maar enkel alleen uit u genade. Amen. Ons sluit dan af met die sing van Skrifberuiming 5:3. Sing ons daar die eerste vers, Skrifberuiming 5:3. Vers 1, aan u lam van God, 'n nuwe lofgesang. Want u is waardig om die wonderboek te ontvang en ook te breek die boek van toekoms en verlede en van wat word geskryf van Gods verborgenhede. U is waardig u alleen omdat die werk volbrag is, toe u as offer vir ons sonde skuld geslag is. Skrifberuiming 5:3, die eerste vers. Bref jy hart tot God en ontvang die seën van die Here. Die genade van ons Here Jesus Christus en die liefde van God ons Vader en die gemeenskap van die Heilige Gees saam met ons elkeen wees en bly. Amen.